My boodskap aan misdadigers is soos volg. As julle gaan aanhou met julle rond, gaan ons julle op van 'n kant af. Is dit jou vraag? Is die regering bietjie laks? Ons gaan ons nou nie uitwy oor hoe ons ouens beweeg of manipuleer nie. Jy weet, word hy geslaat met 'n baseball bat, snoekerstok, golfstok nommer 1. As ek jou vang, dat jy nie toetree en na jou diere omsien nie, hoor wat ek vandag vir jou sê, is ek onbeheerbaar en ek sal hom op. Jy mag nie die voels jaag nie, my chom.